WP het vanaf 1982 tot 86 5 keer die Karibeker gewen. Dit was deur die toedoen van manne soos Rob Lowe, Dewan Serfontein, Teun Stoffberg en natuurlik Hempies de Tooi. Hempies, 'n WP stud, het sy Springbok debuut in 1981 gemaak. Vandag is hy die eienaar van die wynlandgoed Annandale naby Stellenbosch. Nou, hoekom kuier Dieter dan hier saam met akteur David Isaacs? Wel, dit het te doen met 'n gekonkel tussen Hempies en Pasella om te kyk of die twee manne harde baarde het. Beste wyn in die wêreld, David. Vandag gaan ons lekker wyn proe. Ja, ek is mos eintlik 'n Shiraz man. Ek hoop hy wyn breed 'n bietjie lekker is. Nee, is dit vir breed nie? Is eers vir 'n bietjie werk op die plaas. Trek hy overal dat julle dorpskleertjies kan mooi skoon bly en dan sal ons die dag se taakie eers afhand, dan gaan ons 'n wyntjie drink. Jep, Hempies gaan hulle laat boer soos in die goeie ou dae. Vir die van julle wat David dalk nie dadelik herken het nie, julle sal hom onthou vir sy rolle in onder andere Fishy Fashions, Hagenheim String Privaat en Sewende Laan. Nou is ons hier vir ons dagtaakie te begin. Ons gaan lekker witblits vandag maak. Wat jy nodig het vir witblits is hierdie druiwe wat klaar gegis het. Met ander woorde, al die suikers is nou alkohol en dis eintlik wat agter die alkohol waar ons is. So vat hierdie doppe, wat die doppe gee die geur aan hy witblits. Dis cabernet druiwe wat ons gebruik het. Maar jy moet nou eers vir ons hierdie goed lekker meng met die hande soos ons dit hier doen op die ou manier en dan in die emmers en dan bring jy dit daar buitekant aan dan kry jy dit sommer daar. Maar nou hoekom met die hande? Is daar nie 'n masjienkie wat vir ons kan help met die? Luister, ek sê nou vir jou, jy doen dit hier soos ek sê. Sak manne, ek wag vir julle daar buite. Sjoe, maar Hempies neem die grappie ernstig op. Wonder hoe gaan Dieter en David reageer? Hempies is nogal kwaai, nee? Ja. Jy en Oscar Pearson het die theatershow Joe Barber vir 12 jaar in die gang gehou. Hoe het julle dit reg gekry? Is nogal moeilik om 'n show soos Joe Barber vir 12 jaar vars te hou, maar ons het gevind net om vir die mense die vreugde te gee. Ons was oral in die land het ons gespeel en so aan en dit is nou wat vir ons aangespoor het. Gary, jou karakter in Sewende Laan was nogal kompleks. Ja, het was nogal baie moeilik om so 'n abusive karakter te speel soos Gary. Maar ek dink het was nogal 'n baie belangrike ding. Net omdat die probleem van abusive relationships in Suid-Afrika so 'n groot een is. En net om 'n kollig daarop te sit was vir my nogal baie belangrik. Ek wag vir 'n explanation, Cooks. Dis vir 'n onderhoud. 'N Galery in George. Shut up! No more! Ek is gatvol! It's never ending! Jy is maar nou eenmaal 'n teef wat jy haar ore kan oopmaak. So nou, laat dit jou once and for all iets leer. You get it! Beslis 'n uitdagende rol. Met komedie werk jy in verskillende mediums. Hoe ervaar jy dit? TV, film en theater is sulke verskillende dissiplines. Maar ek geniet al drie van hulle. Vir my is theater, soos as ek Joe Barber doen, is dit vir my die lekkerste ding om Putagama te speel. Want hy is so groot en ek kan saam direk met die mense praat en die gehoor en so. Wat is dit? Just lekker praat, wat is dit daar? Die movie scheme, dit was my baie lekker. Ek het 'n karakter gespeel wat 'n bietjie bietjie stadig is en 'n bietjie hy is 'n bietjie van 'n loser en dis die karakters wat ek nogal lek om te speel. En die beste daarvan van Scheme dan is dat ek my vrou daar ontmoet het op die stel. Scheme is 'n aksie-komedie rolprent wat einde 2011 uitgereik is. I'm out. I had nothing. What am I supposed to do? I can't bluff all the time. Anyway, it's time for you to turn the boat around. Why me? Because you're the driver, not nut. Well, ek dink ons moet by Hempies uitkom voordat hy dink ons is besig met 'n skiem. Okay. Hempies se pa, Piet, was ook 'n wynmaker. Hy het tussen 1959 en 1983 topklas wyne by die landgoed Alto gemaak. Vandag woon hy en Hempies se ma in Somerset Wes. Okay, manne. Dit het 'n bietjie lank na my sin gevat om hier uiteindelik uit te kom. Ek dink julle het weggeharde bang vir werk of wat. Piet, ons nee. Hempies maar nog altyd so slawe drywer gewees. Ja, hy het by geleer. Ja, ek het ook al by pa geleer om 'n slawe drywer te wees. Ja, okay. Hier sit ek 'n ou familie tradisie voort wat van my pa en my oupa en my oupa grootjies om witblits te maak. Asseblief gou vir my daai doppe nou binne in daai
ketel insit. Versigtig, nie 'n druppel mag gemors word nie. My pa het my geleer, daar's nie so ding soos mors van 'n druppel wyn of mos nie, want elke korrel en elke sappie is belangrik sodat ons 'n lekker wit blitsie kan onderuithaal. As jy nou klaar daarmee is, dan sit jy daai helm bo-op, mooi, hy pas mooi styf in en dan vat ons klei, dan brei jy die klei in met die hande so lekker en dan smeer jy die naad mooi toe, sodat die dampe nie kan ontsnap nie. Van daai helm waar die kondensaat uitkom met die tuit tot in hierdie verkoelingskoil in die, wat in koue water staan en dan kom die spierwit wit blits onderuit vir ons om te geniet. Dis nice. So, dit beteken ons kan nou 'n bietjie van 'n break vat. Nee, ek dink daar is nog 'n bietjie werk om te doen. Goeie goed vat tyd om te maak. So, later gaan ons eers die vrug van ons arbeid geniet. Okay. Soos oom Piet en MP sê, dit gaan alles oor liefde wanneer jy wyn of grappa maak. Veral hier op sy landgoed wat die oudste plaas in die Helderberg Vallei is. Dit word reeds sedert 1679 bewerk. So manne, vandag is julle hierso om hierdie pere mooi skoon te maak. Ek sê vir julle mooi wys hoe hulle geborsel moet word en die doel daarvan, omdat ons nou gaan ry, om daai band tussen jou te ontwikkel. Empies, ek wil gou vir jou 'n rugby vraag ook vra. Hoe vergelyk die spel vandag teenoor die tyd toe jy gespeel het? Vandag se spel is my so op verdediging ingestel, terwyl ons meer 'n avontuurlustige aanvallende spel gespeel het. Dit was vir my beheer. Ek dink dit was vir die toeskouers ook baie meer interessant en meer genotvol. Empies, ek het gehoor van 'n storie wat jy op 'n kol met narkies gegooi was op die veld. Ja, dit was my eerste wedstryd vir WP gewees teen die Blou Bulle. En toe, hulle het gesê ek het teen Stokberg sy voete ingegaan en hy het geval. En toe sit hulle my in die koelkas. Maar daai tyd het hier nie die koelkas langs die veld gehad, was agter die palle, opponente se palle. Jy weet, met daai Blou Bulle ondersteuners, hulle gelukkig het hulle nie klippe gehad, maar met nertjies gegooi. Al wat ek gedoen van die nertjies opgetel en afgeskil en opgeëet. En hoe meer ek geëet het, hoe meer het hulle my gegooi. Nou eers meer oor David. Die gebore Kaapenaar het verlede jaar 'n Naledi teatertoekenning gekry as beste komedieakteur vir Joe Barber. En dan was daar ook 'n Vleurte Kap en KKNK toekenning vir dieselfde produksie. Dit was juist hierin waar hy sy musiektalent kon uitleef. Hy komponeer musiek en bespeel die klavier, gitaar en trompet. Dis middag manne, het 'n plan hierso vir julle vandag. Ek dink julle het al hard genoeg gewerk vandag. Ek vat vir ons hierdie perde huis toe. Ek het hier so 'n paar manne saamgebring om oor te vat by julle. Dat ons kyk of hulle iets kan, iets behaard is. Ach, lekker. Silo. Okay. Johnny, vat jy vir Orion. Bijna hulle te. Nou sê manne, nou soos hier by die Sierra's blok, julle al twee is Sierra's manne. Ons is besig om hier te werk en hy indringer onkruid op die rye moet asseblief uitgetrek word. Ek weet nie of julle hande tyg genoeg is daarvoor. Impies, ek hou nie meer so baie van Sierra's nie. Ja, Impies, is daar nie iets anders vir ons om te doen nie? Ek is ernstig nie. Maak net 'n grap met julle man. Jy's funny. Kom saam, ons gaan drink liewer 'n glasie wyn, miskien nog 'n grappietjie en dan gedig nog 'n verrassing ook vir jou. Oh. Moeilik om te glo, maar David was eens skamerig en wou dokter of klassieke pianis word. Hy is op 14 April getroud met akteur en digter Ndoni Kanyile. Sy is tans televisieaanbieder en het bekend geword in die 2006 minireeks When We Were Black. Kyk hoe lyk julle. Tempies, wat het jy met my man gemaak? Ek het hom goed laat werk, maar weet jy wat? Hy kan werk. Ek dink hy is bang vir werk nie. Ek dink hy het hom goed van sy taak gekwyt. Donnie, jy het onlangs getrou en jy het ook Kaap toe getrek. Het die realiteit van hierdie groot stap al ingeskop? No, not yet. We're still coming down to earth, but it was very recent and it was a really beautiful ceremony. Family and friends, about 400 people on my father's farm, and we had a traditional Zulu ceremony. So that was very special for my family that we were able to do that. Yeah, nee, it was ongelooflik. It was the best day of my life. Ek weet nie of ek mag vra nie, maar hoeveel beeste moes jy gee? Beeste was, ek moes 11 beeste gegee het. Gesonde beeste. Hulle was gecheck en alles. Dis tyd vir ons om 'n ou grappietjie, 'n wit blitsie te deel onder ons wat julle vanmôre so hard gewerk het. En ja. Dankie. Sit hom op die tong. Wel julle, na vandag sal ek nooit weer grappa drink sonder om aan julle te dinkie. Hempies,
Hoe lyk dit? Is daar 'n job vir ons hier op die plaas as dinge bietjie swaar gaan by ons? Die wynbedryf is maar 'n bietjie hoë risiko nou. Ek dink hou maar julle werk met hulle. Dankie David en Empies. Julle was lekker sports vandag. En kyk, so 'n mengsel van kultuur, wyn, krappa, rugby en 'n grappie of twee is daarom vraggies 'n jolige besigheid.